Ons fokus vanoggend op die Suid-Afrikaanse seffranbedryf en Dirk Hannes kom van Agriol Africa. Brei vanoggend meer uit. So goeiemôre en welkom terug Dirk. Baie dankie Elsa. Dis lekker om weer hier te wees. Nou ek wil graag hê dat ons met 'n oorsig moet begin, 'n uh, raakende die huidige stand van sake met betrekking tot die bedryf. Ehm um, enige landbou vertakking of enige landbouaktiwiteite se koppel aan 'n uh aan 'n breë sosio-maatskaplike en 'n politieke situasie. Ek dink 'n mens moet dit besef. Uh so veral in so 'n klein bietjie Alster, 'n mens kan eintlik in in stedelike omgewings nog hulself verantwoord vervou as jy die basiese ehm um, die basiese vooraf vereistes nakom. Maar die vervoer, die uh die tye wat jy oes uh -huh. waar jy baie baie werknemers nodig het, die die vervoer van werknemers na die plase toe, die stabiliteit in die plekke waar hulle vandaan kom. Ek dink uh, is baie belangrik. Hoewel ons 'n baie goeie ou jaar gehad het, uh, ek sal net 'n bietjie meer daaroor sê, mm -hmm. is is dit werklik kommerwekkend om te gaan kyk dat daar sekere dele van die land is waar ons ook sefraand plant waar dit moeilik gaan in die plekke wat ons bronne van arbeid lê. Ehm mm uh, en die hartseer daarvan is ons kan werklik 'n verskil maak want ons kan op baie groot maak kan ons uh, tydelike arbeid aanwend op plekke en omat so vrae iets is wat sommer gesteel word en so aan nie uh, is dit iets wat werklike 'n uh, uitkoms in terme van ekstra verdienste kan kan beteken so ja. dit uh, die dit dat nou quasul in Natal gebeur het dit het nou gouting gebeur het uh, die Noord-Kaap wat 'n groot fokuspunt is van ons is so net dankie Vader nogal relatief stil uh, maar ek dink is belangrik uh die plekke waar ons tans grootse fraant plant is nie eenkong ver weg van die moelikelheid uh, gebiede af maar is terselfdertyd as daar moelikelhede aan ontstaan dan is jy baie afgesny om dit te kan hanteer hmm. dit gesê moet dan nou nie net enari Nare nare daai wil kyk in hierdie situasie. Ons moet werklik na die positiewe goed kyk en uh, as hy so uitkom vanoggend en jy reik die die vars eerste beloftes van reën. 'n Boere is altyd positief daaroor dan uh, weet ons ons kan 'n verskil maak. So daar's altyd 'n balans. En miskien moet ek een opmerking bysit. Ehm um, binne die omstandighede waar ons sefraand verbou word, twee van die gebiede in die wêreld is natuurlik Iran, 'n uh, deel in Sirië waar is se opereer en dan in plekke soos Kashmir. Dis konflikgebiede. Mm. En hoewel dit uh, drasties afgeneem het, het uh, was daar steeds mense wat binne oorlogsomstandighede se brand kom kon produseer as gevolg van die klein oppervlakte wat jy wat uh, wat werklik ter sprake is. So dit bied uitkomste in en 'n inkomste vloei en plekke waar ander boerdery dit nie sommer kan doen nie. Ja, dis daarom werklik merkwaardig. Is daar enigiets anders wat jy sou byvoeg raak in die toestande? Ons gaan nou by die oesjaar uitkom, maar raak dan die toestande stande waarin hierdie ehm um, verwikkelinge plaasvind. Ek dink die die wêreld klimaatveranderinge wat Suid-Afrika ook raak is belangrik. Dit hmm. moet as 'n uh, uit 'n strategiese oogpunt uh in ag neem dit gesê moet ons onthou as dit met tegnologie ook. So vir my ehm um, as mens na die verklaring van Safricon luister wat gemaak is in die afgelope week of so, dan was die ek weet nie wat se mooi Afrikaanse woord vir 'n stater pack nie. Ek voel dit eerder 'n aansporings uh, pakkie noem in die begin want dit ja. omdat mense graag dit sou gebruik hê resultate daarvan om verder groter te boer was dat ehm um, van dieselfde verandering baie goed gedoen in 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 klimaatomstandighede ons gedink dit gaan 'n bietjie sukkel ehm uh, dit gesê en ek het met Benny gisteraand gesels daaroor was eh uh, dees belangrikheid jy die die sand, leem, grond verwyder sandleemgrond uh grower tu staan in die winter. Ehm um, dis wanneer die wanneer die knolle groei, jy met die, die met die vereistes nog steeds nakom. Mm. Maar omdat jy beperk beperkte terrein boer, kan jy is daar ook mense wat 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 reeds begin het om dit in tonnels te boer. Uh, so daardesultaat het dele van die land uitgekom wat ons nie verwag het dat die blomderag of die stigmas so goed gaan doen soos wat dit gedoen het nie. Ehm uh, so ek dink uh wêreldklimaatveranderinge groot invloed het uh is dit iets wathou met ag neem? Jy kan dit nie net sommer enige plek buite gaan plant en enige en, uh, en, en in enige grondgehardheid en ehm in en omgewingsimpak moet dan ag geneem word. Is ons bemoedig dat dit iets is wat goed gaan doen in Suid-Afrika hmm. en laat ons drome realisties is om uh, van Suid-Afrika 'n wêreldmarkleier te maak daar daarvan in die toekoms. Goed, en dan met die fokus op die oesjaar, het dit julle verwagtinge oortref? Dit het en ek moet sê dit die die ehm uh, dat sukses teus verwagtinge oortref dan is die, die resultate wat uitgekom het uit hierdie sogenaamde startup ekseit mm. want dit het ons die oor 600 plekke gegee ek dink was tussen 5 en 600 verskillende plekke in die land geplant ehm um, en die die resultate van die verskillende plekke het definitief ons verwagting oortref ons het geweet sekere dele gaan klimatologies goed doen verwag dit gaan goed doen maar as ander dele wat presteer daar was se vraag aan aangeplant op plekke waar waar byvoorbeeld waar dit nat word waar die bolle net bietjie vroeër uitgehaal is en gekeer het laat die knolle nie bolle nie eh uh, dat daar nie knolfrot plaasvind nie eh uh, dat dit ged, gedroog bly want hy, hy brineer by tussen 24 en 32 grade en so so is daar maniere wat ons leer soos hier navorsing ons lei wat uh, wat 'n mens van die van die sensitiviteite van van die knolle kan hoorkom En durfte daarvan as dinke was 'n baie baie goeie jaar en ons Afrikaans sien ook uit daarna ek dink om uh, nog op hierdie resultate te kan voortbou. En bly klimaat maar steeds een van die grootste uitdagings wanneer dit kom by uh, die saffranbedryf. Verseker, uh um, ek het nou gesê tegnologie is 'n goeie medewerker, maar tegnologie mm. bring kostes mee. Mm. En 'n boerdery gaan hoor insette in jou uiteinsette en wat sou wins maak jy aan die einde van die jaar. En dan moet 'n strategiese fokus is op genetiese verbetering van die knolle aan die een kant eh uh, uh, eh in bolle vermeerdering sodat ons werklik waar die volle produksie uh, potensiaal van die saffraanplant kan opneem. Ehm um, as die klimaat in jou guns is, dan maak dit die insetkoste minder. Ehm mm. um, maar as jy gaan kyk wat het gebeur, jy weet met 'n uh, plek soos Pretoria waars ook ook 'n klomp van die knolle geplant het, het sommer die die windfaktor afgegaan hierdie winter na -9 op die stadion. Nou die saffranbolle ehm uh, oorleef dit. Maar die ons is bekommerd oor die hitte toestande en in 'n baie baie nat somer wat natuurlik implikasies kan hê van die bolle wat in die grond bly. En waar bolle in die grond kan bly in droër dele in die somer kan dit beteken nie met dit uithaal nie en nie met dit stoor in 'n bepaalde omstandighede hmm. wat weer ekstra kostes meebring. So 'n boer het net het nooit 'n eenvoudige lewe nie. Hy moet aanpas by die omstandighede en ons hou die klimaatsituasie baie fynlop. Goed, so wanneer die mens nou fokus op hierdie bedryf in Suid-Afrika en dan nou die jongste verwikkelinge, kan dit 'n ekonomiese inspyting in die toekoms te wegbring. Ons het gekyk na die projeksie van die syfers as dit vermeerder soos dit sus wat het soop dit kan dat daar nie se mense twyfel nie. Ehm um, die hoeveelheid werkers wat jy het uh om die stigmaste kan pluk soos die hektare groei. Uh en dan as ek dit sê, dan moet ons onthou, dis baie selde dat se vraan op sy eie in sekere gebiede gaan staan. Dit gaan nie vir inkomste vloei gee om te oorleef nie. Jy sal dit uh, moet gaan kyk na die res van jou boerdery em um, ware semiotiese vrou dinge en daar is fantastiese geleenthede. Uh ons kyk byvoorbeeld na na Jeningboerdery daar daarmee saam. Ons kyk ons het 'n uh, Agriol Africa te strategiese samewerkingsooreenkoms gesluit met Cepa, dis die uh South African Essential Oil Producers Association wat meer as amper 300 essensiële olies al ontwikkel het en daar's baie raakvlakke met saffran. Hulle en weer saam met mekaar te werk ek dink aan ons meer ehm um, holistiese planne maak op 'n boer uh, op boere se plase wat 'n meer uitgebreide netwerk van landbouaktiwiteite en diverse boerdery tot gevolg het. So as jy met daai konteks kyk, verseker, dan kan se vrae 'n uh, baie baie groot rol speel. Allyk dit soos 'n klein raadjie wat draai. Hy draai groter ander wiele op 'n tyd wanneer 'n boer swaar kry. Uh, mm -hmm. En ek dink 'n mens moet dit in daai konteks sien. Dis sekerlik nog steeds belangrik dat uh, iemand wat miskien nou belangstel om om suits so te oorweeg in die toekoms met hulle kontak uh, maak, nê, nee, net om so 'n bietjie raadboek te kry. D dit is krities. Ehm um, daar's baie mense wat daarvan hou net te begin. Ja. Eh uh, dis jy, dit is amper soos jy sien 'n mooi plant in 'n kweekery en jy gaan probeer hom eh uh, en iets wat ehm um, wat of 'n um, 'n spesery of 'n kry of so iets is en jy maak foute er daarmee. Of jy is op toer in in Holland en jy koop vir jou tulbolle of dan kom jy in die plantasie blomme en jy weet nie hoekom nie. Jy weet nie hy moet ten minste deur een seisoen moet hy moet hy gaan voor hy akklimatiseer en jy al mense hulle bol uit. Hulle weet nie moet een jaar staan voor hy regtig waar blomme gaan kom nie. So jy moet jou huiswerk doen en daarom is die African Webwerf onsetend belangrik om met 'n Benian enel uh 'n verbinding te tree. Ja. Yeah. Ehm um, dat dit is die mense wat die meeste werk gedoen het daaroor en hulle sal dit verwelkom en daar daarop is die is al die inligting ook oor die oor die die starterpakkete is daarop en dan die opleidingsgeleenthede die eerste groot opleidingssessie is pas agter die blad dit is fantasties bygewoon trouens die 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 belangstelling was so groot ek dink dit is nou nog 5 agter mekaar kan nou nog nie aan die behoefte voldoen nie so gaan gaan kyk wat aangaan op daai webblad ehm um, ek dit is 'n info@safricon.com baie maklik en jy sal dit daar kry en maak moet hulle twee kontak hulle hanteer daai navraag en dan laastens is daar enige ander voorspellings of belangrike inligting waarvan ons bewus moet wees as jy met Safraan werk um, ek dink is belangrik om te weet wat die wat die strategiese impak kan wees en vir vir my en jy praat ek spesifiek as een van die direkteure van Safricon maar ook omdat Agriol Africa 'n situasie is waar ons so holisties na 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 situasies kyk. Ons wil werklik waar in die gebiede. Ek is persoonlik en eh uh, eh uh, teudie ager wat my stigtingsvernoot is van Agriol Africa eh uh, en ook waar hy op hierdie stadium by die wêreld eh uh, 'n boerevereniging ver, ver, as president optree is dit genoem ons is werklik waar bekommerd oor gedeele gedeeltes waar die boere ontvolk in Suid-Afrika het jy 'n situasie waar ons landelike gebiede uh waar die boere wegtrek val die klein dorpie se om want die boere is die ou wat by die skole van beheerrade voorsien. Dis jy wil druk op die munisipaliteit se oor die ligte en die toestand van die paaye. Ehm uh, en meer belangrik, die rondtrek is landelike veiligheid in ingedrang. En Sofra kan baie baie werklik kan kan werklike groot impak daaroop so maak om boere finansiëel op hierdie plekke te hou in in dele waar dit bitter droog is en dinge waar daar werklik 'n groot ontvolking plaasvind het. So die die Noord-Kaap, Karoo, Klein Karoo gebiede is belangrik, maar ook groot gedeeltes van die Oos-Kaap en ons moenie vergeet nie, uh daar's dele van Limpopo wat wat droog is, maar wat ook goeie sandgrond het. En so selfs in elke provinsie is daar ons buurlande, Namibië, Botswana. So ek dink dit kan 'n baie groot ehm uh, suidelike Afrika ehm uh, werksaal wees om om te ontgin hmm. en dan aan te vat met met industrie. Uh, en ek dink dis waar die, waar die groot dinge gaan gebeur. En ek dink julle sal ook sien in die volgende 2-3 jaar met die boerevermeerdering sal ons hande vat met met uh, met afsetgebiede waar die boere nie gewoonlik kyk nie. Want ons kyk gewoonlik maar na kos, verdure kos vir mense en vesel. Mm -hmm. Dis die drie, die die food fiber en en feed wat nou brei uit na kosmetika, energie uh, en farmaseutiese omgewings waar boere produseer vir ander mark. Dis nie meer daai eerste 3 nie. So, hou daai spasie dop. Dink dis waar dit goed gaan gebeur. Ons het 'n paar sekondes oor, maar net vinnig, kan dit werkskeping bevorder. Sonder iemand se twyfel. Nee, dit def, is definitief. Dirk, baie dankie vir jou tyd vanoggend en ons gesels hopelik sonder gou weer. Is 'n groot plesier. Voorput vir julle ook. Baie dankie. Dit was Dirk Hannekom van Agri All Africa.